Hallo maatjies, dis weer Juffrou Rietjie met my rondom Talie aanvangslees en skryfboek. Vandag kyk ons na 'n leesles. Dit is hier waar ons 'n langer gedeelte amper soos 'n storieetjie lees. Eerstens staan daar nuwe sigwoorde. Dit is woordjies wat jy uit jou kop uit moet leer ken. Jy moet hulle nie klank nie, jy moet hulle net kan lees en onthou. Het ook. Het ook. Dan kan jy weer van daardie kant af soontoe lees. Ook het. Ook het. Het ook. Mamma kan hierdie woordjies vir jou rond en bont vra sodat jy dit goed ken. Onthou maats, ons lees van links na regs. Ons sinne begin met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. Tussen ons woorde is daar vingerspasies, amper so groot soos 'n kruit. Dan is die woordjies in 'n ry, elk met 'n vingerspasie, en dit vorm 'n sin. Kom ons oefen. Die tas. Maatjies, as jy tas nog nie kan lees nie, mag jy hom klank. Die t a s tas. Die tas. Mamma kan ook saam met jou eers lees as jy nog 'n bietjie sukkel. Ek het 'n t a s tas. Ek het 'n tas. Die, ek, het en 'n is jou sigwoordjies wat jy nou al moet ken. Mamma kan vir jou wys, dan lees jy hulle rond en bont. Sy kan byvoorbeeld so wys. Dan lees jy het, die, ek, 'n, hy, die, 'n, het, ook. Dit is almal sigwoordjies wat jy uit jou kop uit moet ken. Die ander woordjies mag jy klank. Ek hoop jy lees sommer baie lekker, maatjies. Sien julle weer.